Goeiemôre, dit is Vrydag die 23ste Januarie. Vanoggend lees ons saam 1 Tessalonisense 5 vers 11. Hier sê Paulus vir die gemeente: bemoedig mekaar, laat die een die ander in geloof opbou. Ons as gelowiges moet spanpraatjies hou. As gelowiges by mekaar kom, saam praat oor God, oor die lewe, oor dit wat ons in die lewe beleef, oor hoe ons geloof prakties kan uitleef, hoe ons God ervaar. Ja, ons moet mekaar bemoedig wanneer dit swaar gaan, wanneer dit seer gaan, wanneer dit moeilik gaan, mekaar moed inpraat, mekaar se geloof opbou. In Genesis sê God, die mens moet nie alleen wees nie. God het ons gemaak met 'n behoefte vir ander mense, maar ook 'n vermoë om mekaar by te staan en mekaar te kan inspireer, mekaar te kan bemoedig, mekaar te kan moed inpraat, mekaar te kan help en leer. Mag jy een wees wat by ander ook bemoediging vind in jou lewe, by ander leiding vind in jou geloof, maar self ook een wees wat ander bemoedig, ook een wees wat vir ander die pad voorloop van geloof. Hemelse Vader, dankie dat ons kan deel wees van 'n geloofsgemeenskap, 'n gemeenskap van mense waar ons mekaar kan bemoedig, mekaar kan bystaan. Ja, Here, waar ons saam die swaar en die seer van die lewe kan trotseer, maar ook saam die vreugdes en die blydskap kan vier, en in besonder om u kinders te wees. Mag ons mekaar in ons geloof versterk, mekaar bystaan en bemoedig. Ja, Here, dankie dat ons u liefde na mekaar kan uitleef, maar laat ons dit ook uitleef na 'n wêreld wat u nie ken nie. Here, u is die een wat 'n hart het vir alle mense. Mag ons ook u hart in ons hê en dit uitleef elke dag. Dankie dat ons vir mekaar kan bid as gemeente, dat ons kan bid vir ons land, vir ons wêreld. Ons bid, Here, dat u vir ons dagliks sal voorsien. In Jesus Christus se naam. Amen.